Goeiemôre vriende en baie welkom by ons oordenkings op hierdie Sondagoggend. En ja, ek wil julle dan sommer uitnooi na die erediens toe vanoggend 8:00 in Wenen en ook 10:00 vanoggend in Mooirivier. U is baie welkom. Vriende, ons gaan voort met jou Jesaja 29, 'n pragtige gedeelte hier vanaf vers 15 af. Wee hulle wat planne vir die Here diep wegsteek. Hulle dade vind in die donker plaas en hulle sê, wie sien ons en wie ken ons? Julle verdraai alles. Of moet die pottebakker beskou word as gelykwaardig met die klei? Dat die maaksel vir sy maker kan sê, jy het my nie gemaak nie. En dit wat gevorm is vir die pottebakker sê, hy verstaan nie. Is dit nie nog net 'n rukkie nie, dan verander die Libanon in 'n vrugteboord en word die vrugteboord as 'n bos beskou. Die dowes sal op daardie dag die woorde van 'n boekrol hoor. Sonder donkerte en duisternis sal die oë van blindes sien. Magteloses sal weer vreugde ervaar in die Here en behoeftige mense sal juig oor die Heilige van Israel. Want gewelddadiges is nie meer daar nie, en spotters is tot niet. Almal wat gereed staan om onreg te doen, word uitgeroei. Hulle wat mense deur woorde as sondaars brandmerk, wat strikke stel vir die wat mense in die stadspoort teregwys, en wat oor nietighede regverdiges dwarsboom voor die reg. Daarom, so sê die Here vir die huis van Jakob, hy wat Abraham gered het, nou sal Jakob nie meer beskaamd staan, sy gesig nie meer bleek word nie. Want wanneer hulle hulle kinders, die werk van my hande, in hulle midde sien, sal hulle my naam heilig. Hulle sal die Heilige van Jakob se heiligheid erken en vrees koester vir die God van Jakob. Dan sal hulle wat verbuister van gees is, insig leer ken. En hulle wat gemurmureer het, sal onderrig aanvaar. Jo. Vriende, ongelooflike mooi teks. 'n Teks van hoop. Teks wat sê dat goed gaan nie vir altyd so bly soos wat dit is nie. Die dade van hulle wat goed in die donker doen en wat dink die Here sien dit nie, gaan aan die lig kom. En dan is hier 'n paar groepe wat aangespreek word en bemoedig word. Hoor hoe mooi is dit. Die dowes sal op daardie dag die woorde van 'n boekrol hoor. Dowes gaan hoor. En die oë van blindes. Nee, die donkerte en die duisternis gaan vir hulle weg wees. Magteloos is. Behoeftig is. Mense wat beskaamd gestaan het. Mense wat se gees verbuister is, staan hier. So ek wil vra vanoggend, in watter groep val jy? By die dowes, by die blindes, by die behoeftiges, by die magteloses, by hulle wie se gees verbuisterd is. God wil vanoggend hoop bring. Hy wil vir jou sê, daar kom 'n dag wat hy ingryp. Wanneer mense sy heiligheid erken en vrees koester vir die God van Jakob. En dalk moet ek en jy daar begin. Dalk moet ons so lank daar begin en die heiligheid van God erken en in diepe eerbied en vrees vir die Here leef. Mag ons dit ook vandag beleef en vandag ervaar. Amen. Here almagtige God, baie dankie ook vir hierdie teks. En ja, Here, ons wil bid dat U ook elkeen van ons situasies sal raak sien en sal aansien. En Here, kom gryp dan in. Kom gryp dan in en verander dit. In die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Vriende, mag u 'n baie mooi en 'n baie geseënde dag hê. Totsiens.